Ons bid saam. Ja, Here Jesus, hoe wonderlik is U, hoe groot en almagtig, en hoe heilig is U naam. So die loof en die prysing, en U kom toe al die eer en al die lof en al die naam. Ons kan nie genoeg U lof besing, Here, want U is waardig. Spreek nou vanaand tot ons, en gee dat ons sal luister, dat ons sal hoor wat U woord sê, en dat ons dit sal in ons harte sal bære en sal toepas in ons lewens. En sal doen dit wat U van ons vra. Dankie, Here Jesus. Amen en amen. Kan saam met my oopmaak in Kolossense 3 vanaf vers 12. Die tema van ons boodskap is: waarmee beklee jy jouself? Waarmee beklee jy jouself? Kolossense 3 vanaf vers 12. Kolossense 3 vanaf vers 12. Beklee julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid, verdra mekaar en vergewe mekaar as die een teen die ander 'n klag het. Soos Christus julle vergeef het, so moet julle ook doen. En beklee julle bo dit alles met die liefde wat die band van die volmaaktheid is. Baie belangrike stuk wat ons vanaand hierna kyk. So ons kyk na vers 12, die vers Kolossense 3 van vers 12, is 'n pragtige herinnering aan hoe ons as volgelinge van Christus geroep word om onder mekaar te leef. Dit beklemtoon die belangrikheid van die liggaam van Christus en van die eienskappe wat God se liefde en karakter weerspieël. Wanneer Paulus skryf oor om God se gekose mense te wees, om God se volk te wees, om sy kinders te wees, praat hy oor ons identiteit as Christene. Ons is nie net enige iemand nie. Ons is kinders van die Here. So ons is nie maar net deel van hierdie wêreld nie. Ons is uitverkore, eenkant gesit vir God. Ons is spesiaal vir God, om geheilig en geliefd te wees. En dit beteken dat ons deur God afgesonder is, en dat hy 'n diepe liefde vir ons het. Die Here het ons baie lief, maar ons moet lewe volgens sy wil. Ons moet lewe soos die Here wil hê ons moet lewe. Ons kan nie meer net lewe soos wat ons wil nie. Ons kan nie. Want die dag toe jy tot bekering gekom het, toe jy Jesus Christus aangeneem het, het die ou mens weggegaan en jy het 'n nuwe mens geword. Om hierdie feit te verstaan, kan die manier waarop ons met ander omgaan diep beïnvloed. Medelydende harte, vriendelikheid, nederigheid, sagmoedigheid en geduld is maar as net mooi woorde as ons dit nie gaan toepas nie. Dan is dit net woorde. Maar pas ons werklik toe wat ons lees. Beklee julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming. Het ons nog ontferming vir mekaar? Ontferming jou nog oor 'n broer of 'n suster? Of kyk ons neer op ander? Goedertierenheid, nederigheid. Is ons goedgesind teenoor ander? Is ons nederig? Of soos baie keer dink mense, ek het dit gemaak, ek is volmaak, ek is heilig, en jy kyk neer op ander, en jy is hoogmoedig. Jy dink jy's net die. Of is ons nederig? Here, ek weet ek het baie tekortkominge. Ek weet ek het foute, Here. Maar Here, ek het U lief en ek wil U dien, en ek sal U volg, en ek sal gaan waar U wil hê ek moet gaan. En ek sal daar wees vir my medebroers en susters. En dit is bitter belangrik dat ons dit moet besef. Ons moet daar wees vir mekaar. Ons het mekaar nodig. Nie een van ons kan sonder die ander gaan nie. Want ons is juis in die liggaam geplaas om mekaar op te bou in Jesus Christus.
En as jy hoogmoedig is en jouself verhewe bo ander sit, hoe gaan jy kan dien? Hoe gaan jy kan doen wat die wil van die Here is met 'n hoogmoedige hart? Onthou, Lucifer was een van die hoogste engele. Hy het in die heerlikheid van God gewandel. Maar toe kom hoogmoed. En hy is uit die hemel uit neergewerp omdat hy in rebellie teenoor God opgestaan het. Hoogmoed kom voor die val. Bly eerder nederig. Bly eerder op jou knieë voor die Here. En ons dien mekaar met ontferming. Ontferm jou oor jou medebroer en susters. As jy sien iemand is in die nood, het jy nog 'n besorgdheid vir die wat in die nood is. Gee ons nog om vir mense wat swaar kry. Vir iemand wat deur 'n moeilike tyd gaan. Of sit ons maar in ons eie hoekie en ons fokus net op onsself. Sagmoedigheid. Is ons nog sagge aard? Het ons 'n sagmoedige gees? Of is ons, soos wat ek al so baie gesê het, dat jy so vinnig kwaad word, iemand kyk net skeef vir jou. As jy 'n blaas op en dan sê 20 jaar opgekom. Dan is jy kwaad. Of is ons sagmoedig? Bly ons vriendelik. Lankmoedigheid, lankmoedig. Kan jy lankmoedig wees in Engels sê long suffering? Het ons nog daai geduld? Of is ons soos vandagse mense, alles moet nou gebeur, alles moet skielik wees, alles moet kits wees? Of het jy 'n lankmoedige gees, dat jy op die Here kan wag? Al sê die Here vir jou, my kind, dit gaan 'n tyd vat. Is jy lankmoedig? Wag ons op die Here as ons vir die Here vir iets gevra het? As iemand jou kwaad maak, het jy 'n lankmoedige gees dat jy lankmoedig kan bly en kan kalm bly, of word jy net so gou kwaad? Maar hoe sê hulle jy is van vriendelik tot kwaad in 3 sekondes. 3, 2, 1. En dan sit jy daar met jou dik gesig en jy is kwaad vir die hele wêreld en vertrap almal omdat iemand iets teen jou gedoen het. 'n Broer of 'n suster het bietjie skeef gekyk na jou kant toe, of hulle het jou nie gegroet nie, of hulle het iets gedoen wat jy nie van hou nie, en nou so kwaad vir mekaar. Hoe leef ons as kinders van die Here met mekaar? Die woord van God sê, beklee julle dan. Ons moet ons beklee met liefde, met innerlike ontferming, met goedertierenheid, met nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid. Waarmee beklee jy jou? Beklee jy jou met opvleendheid, en met haat, en onvergifnis, en met woede, en met vergelding? Waarmee beklee jy jouself? Daai een het nou weer dit aan my gedoen, hy gaan nou sien wat kom sy kant toe. Ek gaan hom nie vergewe nie. En ons neem wraak. Is dit wat ons doen as kinders van die Here? Waarmee beklee jy jouself? En onthou weer eens, hier praat hy met die kinders van die Here. Dit is vir my interessant, as jy na die stukke gaan kyk in die woord van God, hy praat nie met die wêreld nie. Hy praat met die kerk. Hy het in die gemeente van Kolosse gepraat, Kolossense. Hy praat met u en my wat hier sit vanaand. Waar staan u en ek? Ja, jy is kind van die Here, jy het die Here aangeneem, maar waarmee beklee jy jou? Beklee ons as heiliges, as uitverkore volk van God? Onthou, ons standaarde is nie die standaarde van die wêreld nie. Ons tree nie meer op soos die wêreld nie, want ons is afgesonder. Wie sê, heiliges en geliefdes? Is jy 'n geliefde van God? Kan ons die Here vra, Here, help my in die areas waar ek swak is. Help my dat ek my sal beklee met ontferming vir my broers en susters. Dat ek goedgesind sal wees teenoor ander. Dat ek 'n nederige gees het, Here. Help my dat ek my met sagmoedigheid sal beklee, Here. En dat ek lankmoedig sal wees. Dit ons gebed vir die Here. Maar gaan jy die toets slaag as jy hier uitstap en die Here stuur 'n toets op jou pad? En gewoonlik stuur die Here iemand wat jou so 'n bietjie gaan grind oor jou pad om te toets, om kyk of jy die toets gaan slaag.
Hoeveel van ons gaan die toets slaag? Of hoeveel van ons gaan die toets dop? Vraag wat ek vir onsself moet vra. Soos ek al die voorbeeld gebruik het van die vrou wat vir die Here gebid het om van geduld te gee. Sy bid, Here, gee vir my geduld. En vroeg die oggend is haar klop aan die deur. Sy maak die deur oop en is iemand wat van vra of hulle wel kan werk. Is 'n vrou wat werk soek. En sy sê van, ja nee, jy kan maar vir my kom werk. Ek het baie werk wat gedoen moet word. Maar alles wat sy vir die vrou sê om te doen, doen sy verkeerd. Teenoorgesteld. En na 3 ure toe jaag sy die vrou by die deur uit. En sy sê vir die Here, maar Here, ek het vir u gevra vir geduld. En die Here sê, ja, maar dis presies hoekom ek haar gestuur het. Om vir jou geduld te leer. Maar die eerste oomblik toe sy die opdracht uitvoer, nie toe sy geduld by die deur uit. Hoe vinnig word ons as kinders van die Here kwaad? Ons is werklik kinders van die Here, jy die Here lief, jy stap op pad met die Here, maar hoe vinnig word ons kwaad? Hoe vinnig veroordeel ons ander? Hoe vinnig judge ons ander? En as die Bybel praat van moenie oordeel nie, dan praat hy nie van ons moenie mekaar reghelp as jy sien iemand is in sonde nie. Daar's 'n groot verskil. Maar wat hy van praat is van moenie oordeel nie. Dis daai tipe gevalle wat iemand het net iets gedoen dat jy nie van hou nie, nou oordeel jy. Of jy hou nie van hom nie, nou oordeel jy hom of haar. Maar ken jy daai ene omstandighede? Soos ek vanoggend in Spreuke wat ons gelees het, van mense wat probleme in hulle harte dra. Jy weet nie ander se storms waardeur hulle gaan nie. Jy weet nie ander se swaar kry nie. Jy weet nie waar ander mense vandaan kom nie. Maar ons oordeel so maklik. Ons kyk so maklik neer op ander. Want ons sit onsself op 'n pedestal. Verhewe bo die ander. Maar Here, hou my eerder nederig, Here. Laat ek eerder my eie tekortkominge besef, Here, want ek besef ek is swak. En sonder U, Here, waar sou ek gewees het? Was dit nie vir die genade van Jesus Christus nie? Waar sou Louise Beskag nie gewees het vandag? Soos D.L. Moody gesê het, toe hy verby die boemelaar geloop het, toe sê hy, daar lê Moody, was dit nie vir Jesus Christus nie? Was dit nie vir Jesus Christus nie? Was ek dalk vanaand in 'n tronk? Of was ek dalk iemand wat gedronk gesuip was? Maar Christus het my lief gehad, dat hy sy lewe vir my neergelê en my kom red het. Vers 13 lees ons verdra mekaar. Het is maklik om te sê verdra mekaar, maar kan jy iemand verdra wat jou so 'n bietjie grind? En ek sê dit baie en ek gaan baie daai voorbeeld gebruik. Dis lekker om met iemand te kuier wat dit maklik is om van te hou. Weet julle dit? Het jy geweet dit is lekker om met iemand te kuier wat dit maklik is om van te hou? Maar pastoor, dis nie geheim nie, ons almal weet dit. Jy kry nie daai mense as hulle instap, dan kry jy sommer glimlag op jou gesig. Hulle verhelder die vertrek op. Dit is so lekker om met hulle te kuier en jy kan ure saam met hulle spandeer. Die Here weet jy gaan van oor die weg kom met daai mense. Dis hoekom die Here sê verdra mekaar. Jy moet daai ene wat as hy instap en sê, ja weer hier. Waar het sy nou weer ingekom? Kan jy met daai ene kan sit en kuier? Die liefde van Jesus vir daai ene gee. Kan ons dit doen? Nou so ruk terug toe iemand wat praat van die een persoon wat hulle glad nie van gehou het nie. Hulle kon nie oor die weg kom met die ene. Totdat hy die ene begin leer ken het. 'n bietjie op pad saam met die een gestap, toe sien hy maar wie hy eintlik is. Vandag is hulle beste vriende. Partykeer vat dit net vir ons om 'n bietjie tyd te spandeer met iemand en daai ene wat jou so 'n bietjie grind. Here, gee my geduld. Gee my U liefde, dat ek hulle met U liefde kan behandel, Here. En ons verdra mekaar. Verdra daai ene se tekortkominge. Jy sal sterker as daai ene. Bid dat die Here daai ene sal wys vir hy of sy verkeerd is as hulle dan verkeerd is. Maar bid dat die Here hulle sal red. Gaan dit vir ons oor siele? Besef U wat die hel is? U en ek wil nie hel toe gaan nie. Dis hoekom ons naby die Here lewe en ons vrees die Here en ons dien die Here. Maar wat van hulle wat swak is? Wat van die swakker is? Die wat nie so sterk is soos jy of soos ek nie.
wat van hulle? Gaan ons 'n voorbeeld vir hulle vat en hulle oprig? Ons is broers en susters in een liggaam. En geloof vir my, ons gaan mekaar baie keer verkeerd opvry. Maar dis waar ons mekaar moet verdra. Met die liefde van Christus. Want raai wat in jou eie krag gaan jy nie kan doen nie. Maar deur die Heilige Gees. Bekleed jou met die Heilige Gees. En laat hy jou lei en help. Nou gaan daai ene wat moeilik is om lief te hê, skielik jou beste vriend word. Want jy weet wat, jy het na ander oë gekyk. Jy het nou skielik met ander oë na hulle gekyk. En soos wat Christus lief is vir jou, is hy net so lief vir hulle. En ek wil waag om te sê, daar's 'n verskil. Jy kry mense wat in die kerk sit, en dis ongelukkige feit, wat daar geplaas is deur die vyand. Wat geensins kind van God is nie, wat nog nooit 'n verhouding met Jesus Christus gehad het nie, maar wat daar geplaas is deur die Satan. Wolwe in skaapklere, hulle is daar. En dis waar ons onderskeiding moet hê, dat die Heilige Gees vir jou kan wys, pas op vir daai ene. En as die Heilige Gees jou waarsku, dis iets anders. Ek praat nie van dit nie. Maar dan kan jy nog steeds vir daai ene bid. Want hulle kan nog steeds tot bekering kom. Dan bid ons vir hulle. Wees versigtig. Wees op jou hoede. Maar bid vir hulle. Here, wys vir hulle weë wat verkeerd is. En al die vyand hulle hier toe gestuur. Here, U is by magte om hulle nog steeds te red. Glo jy dit? Die grootste skelm. En uit en na kan by daai deur inkom en hier kom sit, dan is hulle welkom hier. Al kyk hulle rond. Want weet wat? As hy nie die bank sit, kan Jesus Christus hom beet kry. As hy in die straat is, kry hy nie die woord van God nie. Maar hier binne, hy kom sit miskien hier met die verkeerde intensies. En die Heilige Gees kry hom beet. En die Heilige Gees dop hom en vaar sy lewe om. Maar glo ons nog in die krag van God? Of kyk ons met ons oë na mense toe? En ja, ek trap nou baie tone plat. Maar ons moet begin kyk met die oë van die Here na mense. Die was al 'n man wat hier ingekom het, en ek weet van julle onthou dit nog, my maat hier gesit, die ou daar gesit en hy hier ingekom. Ek was 'n satanis. En ons het dit na die tyd eens agtergekom, hy stap na my maat toe, so sê vir my ma, jy's my bruid. Ons het onmiddellik die ouderlinge by mekaar gekry en saam gebid, en dit afgesny en my ma opgedra aan die Here, die beskerming van die Here word gebid. Maar daai ou is welkom. Al is hy 'n satanis. Al kom hy met verkeerde intensies. Want raai wat? Jesus Christus kan hom red. Hom of haar red. So maak nie saak hoe jy by daai deur inkom nie. As jy hier inkom, kom jy in die teenwoordigheid van die Here. En die Here kan jou beet kry. Onthou net dit. So jy kom dalk met verkeerde intensies, maar God kan jou siel red. En almal is welkom in die huis van die Here. Maak nie saak wie jy is nie, maak nie saak hoe sleg jy is nie. Die Here het jou lief. En die Here kan jou siel red. En as hy of sy nie die Here wil nie, gaan die Here eendag met hulle afreken. Die Here gaan hulle oordeel. Dis nie vir ons om te oordeel nie. Ons het gister daaroor gepraat. Want die Here sê ons moet mekaar in die gemeente oordeel. Wat dit bedoel ons moet mekaar in die gemeente reghelp. God sal die mense buitekant oordeel. Sê vir ons om die wêreld te oordeel, of die wat nog nie kinders is van die Here te oordeel nie. Die Here sal hulle oordeel. Kom ons bid vir hulle. Kom ons bid vir bekerings. Vir siele om by Christus uit te kom. En die belangrikste, en dit is so 'n moeilike een, vergewe mekaar, as die een teen die ander 'n klag het. Wat doen ons as ons 'n klag het teenoor mekaar? Die Here sê vergewe mekaar as die een teen die ander 'n klag het. Roep jy jou broer of suster en sê, my broer, my suster, ek het die en die probleem teenoor jou. Praat julle dit uit? Of ignoreer ons dit? Wanneer laas het jy sê verskil het met iemand dit uitgepraat? Of maak ons soos ek vanoggend gesê het, ons gaan beskinder mekaar eerder. Het jy weer gehoor wat het so en so gedoen? Jy gesien wat het daai ene gedoen?
En ons maak mekaar sleg. En ons vertrap mekaar in die gronde. Dit wat broers en susters van die Here is met mekaar, of vergewe ons eerder mekaar. Here, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Kan ons bid soos die Here gebid het toe hy daai kruis gehang het? Vergewe hulle, Vader, want hulle weet nie wat hulle doen. Vergewe hulle. Hulle het hom net aan die kruis vasgespijker. En die Here sê, vergewe hulle. As jy al in die kruis vasgespijker, die Here kon sy vyande vergewe het, want hy het geweet, is juist vir hulle wat hy by kruis gaan hang het. Kan u en ek dan nie maar vergewe nie? En as jy sukkel om te vergewe, vra dan. Here, help my dat ek vergewe en kom my swakheid tegemoet, Here. Want ek wil, Here, ek wil lewe soos u wil hê ek moet, maar ek is swak. Die gees is gewillig, Here, maar my vlees is swak. En raai wat, die Here sal jou tegemoet. En die Here sal jou help. Sê Jesus, soos Christus julle vergeef het, so moet julle ook doen. En ek dank die Here dat hy my onvoorwaardelik vergewe het. Ek dank die Here dat hy my vergewe en hy het niks teen my gehou. So ver soos die ooste van die weste af het die Here my sondes verwyder. Skoon gewas, bloed gewas. Staan vanaand hier so genade se kind. Ek is genade se voorbeeld. Want ek sê mos baie kere, as Paulus kom en hy sê, hy is die chief of sinners. Hy is die hoofsondaar. Sê ek, nee, maar wacht so 'n bietjie. Paulus het nog nie vir my ontmoet. En baie kere dan sê ek, Here, ek kom so ver kom. Ek voel so swak, Here. Maar kan ek maar net kyk na u genade en ek kyk na u kruishout. En ek sê, dankie my God. Want u het my vergewe. Help my dat ek my broers en susters so sal vergewe. Help my dat ek daai selfde geduld en liefde sal hê teenoor die in die gemeente. En dan vers 14 sê, en dis die belangrikste, en beklee julle bo dit alles met die liefde. Beklee jou met die liefde, wat die band van die volmaaktheid is. Trek die liefde aan. Daai agape liefde wat die Here vir ons gehad het, daai goddelike liefde, vra vir die Here om jou te vul met sy liefde. En trek elke dag daai liefde aan. En jy gaan met 'n ander oë na die wêreld kyk. Jy gaan 'n hart hê vir mense wat verlore is. As jy iemand sien wat sondig of wat verlore is, gaan jou hart stikkend wees vir hulle en jy gaan begin bid vir hulle. Tree dan in vir hulle wat op die verkeerde pad is. Baklei vir hulle in jou gebedskamer voor die Here. So maklik om na die Here te kom met al ons versoeke. O Here, ek wil dit hê, ek wil dat hê, ek wil dit hê. Doen asseblief dit vir my. En dit maar wanneer laas het jy voor die Here gehuil en gesoebat en gepleit en gesmeek vir die wat verlore is? Here, ek kom en ek bring my broer of suster na u toe, want ek sien daar's fout. Hulle kan dit nie sien nie, want hulle is blind. Maar Here, ek wil vanaand vir hulle kom intree en pleit vir hulle. Ek wil veg vir my broer en suster, want hulle is miskien swak, Here, en u het my miskien sterker gemaak. Maar ek wil kom intree vir hulle, Here. Laat hulle ook kan kom waar ek is. En Here, ek is maar net waar ek is deur genade. Maar Here, ek bid dat U dieselfde genade in hulle sal bewys. Hoeveel anders gaan ons gemeentes nie wees nie? Hoeveel anders gaan ons samelewings nie wees nie? As ons begin bid vir mekaar. Begin veg vir die wat nie kan veg nie. Al weet hulle dit miskien nie. Al beskinder hulle jou. Al maak hulle moeilikheid. En jy veg in die gees vir hulle. En jy bid vir hulle. En jy tree in vir hulle. Want ons is besig met 'n geestelike oorlog, het jy dit geweet? As jy die dag toe jy 'n Christen geword het, dit nie beteken nou gaan jy ontspan nie. Want nou begin die werk, nou begin die oorlog, nou begin die geveg, want nou moet jy intree daagliks. Tree in vir jouself, tree in vir jou gesin, tree in vir jou familie, jou vriende, jou gemeentelede. En ons tree in vir mekaar.
En ons veg die geveg in Jesus Christus. Ons kan dit in ons eie krag doen. As jy dit in jou eie krag gaan probeer doen, stop maar sommer nou net nou daarso en vra die Here om jou te help dat jy dit in sy krag kan doen. Want glo vir my, as jy dit in jou krag gaan doen, gaan jy val. En dis 'n waarborg. Jy kan nie geestelik veg in die vlees nie, want dan gaan jy val. Gaan spandeer eerder tyd in jou gebedskamer en vra die Here om jou te versterk. Vra die Here om jou toe te rus vir die stryd. Trek hy wapenrusting aan en hou dit aan. So het gister ook daaroor gepraat. Was gister daar op 'n plaas saam by mekaar gekom wat ons net as 'n groep mans saam die aangesig van die Here gesoek het. En dit was so wonderlik om net saam met mense die Here te kan aanbid. Maar daar het ons dit dan ook genoem van baie mense wat dink jy trek die wapenrusting aan en dan trek jy hom uit en dan trek jy hom aan. Dis nie hoe dit werk nie. Jy het as kind van God, as jy die Here aangeneem en trek jy daai wapenrusting aan en jy hou hom aan. En jy bid daagliks dat die Here jou sal help, dat jy jou wapenrusting sal aanhou. Die helm van verlossing, borshartnes van geregtigheid, beld van die waarheid, skoene van bereidheid, skild van die geloof, die swaard van die woord. Hoe lyk jou wapenrusting? Veg ons nog die geveg wat die Here wil hê ons moet veg? Of veg ons in die vlees? En as jy die wapenrusting aangetrek het, dan sê hy nie vir jou, jy moet gaan veg nie. Dan sê hy, staan en bid. Bid vir mekaar. Kom ons bid vir mekaar en ons hou nie op met bid nie. Hoeveel ure spandeer jy in gebed? Hoe lyk jou gebedslewe? Wat 'n kwaliteit gebedslewe het jy? Gaan kyk jy na die groot godsmanne in die verlede, dan het hulle ure in gebed spandeer. Daai een man toe hy gesterf het, was al 'n groef in die vloer gewees, soos wat hy op en af en op en af en op en af gestap het om te bid. 'n Ander persoon, ek kan nou nie die name onthou nie, daar langs sy bed was al sulke duike gewees, soos wat sy kniekoppe duike in die vloer gemaak het, soos wat hy die Here aangesoek het in gebed. Hoe baie bid ons? Ons baklei eerder met mekaar, maar hoe baie bid ons? Besef ons is in 'n oorlog. Besef jy die erns van die saak, broer en suster? Die Here wil ons waarsku. Ons moet gereed wees. Ons moet die stryd veg, maar ons kan dit nie veg in ons vlees nie. Jy moet sterf vir jou vlees en dan die gees oorneem. En in die gees veg. En die wapenrusting van die gees aantrek. Bekleed jou met die Heilige Gees en dat hy saam met jou veg. Want daarin is jou krag. En hou nie op met bid nie. As jy dan kwaad is vir iemand, gaan in jou gebedskamer toe en gaan worstel dit uit voor die Here. En moet nie daar opstaan voordat jy dit nie uitgeworstel het nie. Doen ons dit. Sal iemand as wat jou grief, vat dit na die Here toe en gaan worstel dit in gebed voor die Here uit. In plaas van om jou broer of suster af te breek, want jy doen skade aan die liggaam van die Here as ons mekaar gaan aanval. Ons hier, elkeen wat hier sit, wat sê, ek is kind van God, ek het Jesus Christus aangeneem, is deel van die liggaam van Christus. En ons moet vir mekaar bid. Kom ons trek die klere van die Here aan. Dit wat die Here vir ons sê in sy woord, beklee julle dan as uitverkorenes. Jy's uitverkies. God het jou lief gehad en het jou siel gered. Beklee jou dan daarvolgens. Trek die hemelse klere aan. En nie jou vleeslike klere nie. En kyk wat die Here vir jou gaan doen. Want as ons gaan begin geveg in die gees, en begin bid, en begin oorlog voer soos ons moet, gaan ons dalk 'n verskil sien. En weet jy waar gaan die heel eerste verskil sien? Kom kan ek jou verras. Jy gaan 'n verskil sien in jou hart. Haai Here, ek kon daai ene nie verdra het nie, Here. Maar nou skielik het ek hierdie
liefdevolle, wat ek nie kan verklaar nie, Here. Hoe dit gebeur, Here? Maar jy het ure op jou knieë voor God geworstel. Jy het dit voor God uitgeworstel. En jy het met die Here geveg. Of nie met die Here geveg nie, maar saam met die Here geveg. En jy teen die vyand geveg in die gees. Nou verander die Here jou hart. En jy kry 'n liefde vir jou broer en suster wat jy nie geweet het moontlik is. Hoe ernstig is ons met die Here? En die woord gaan uit dat ons as kinders van die Here vanaand. En baie van ons is opreg met die Here. Ons dien die Here want ons is lief vir hom. Ons wil alles in ons lewe doen vir hom. Want dis waaroor dit gaan. Maar die Here kom praat vanaand met ons en hy kom praat met my. Waar staan jy, my kind? My kind, ek is lief vir jou. Maar my kind, beklee jou met hierdie dinge. My kind, ek is lief vir jou. En ek weet jy het my lief. Maar veg in die gees, my kind. Kom sê die Here vanaand vir ons. En laat hy die res doen. Kan ons dit doen? Kan ons soveel vertrou in die Here het dat ons die Here, ek vertrou dat U die onmoontlike kan doen. U kan die hardste hart verander, Here. Kan ons die Here daartoe vertrou? Of kyk ons nog steeds met ons oë en sê, ag nee, daai ene kan nie gered word nie. O nee, daai ene daar's nie hoop nie. Ja, daar's nie hoop in jou oë, maar Christus se oë is daar hoop. So kom ons gee dit aan die Here en ons beklee ons as uitverkore kinders van die Here. Kom ons sluit die oorlog tot ons saam. Ja, Here Jesus, dankie vir die goedheid en genade. Dankie vir U liefde vir ons, Here. Dankie dat U genade vir ons genoeg was. Dat U genade my kom red het, Here. Vir my wat dit nie verdien het. Here, ek het nie verdien om gered te word. Maar U het deur U kosbare genade my kom red en my kom vrymaak. Ten spyte van wie ek was, ten spyte van my foute en my tekortkominge, het U my kom red. En daarvoor loof en prys en dank ek U, Here. Ek vra dat U vanaand met elkeen van ons sal gaan. Help ons waar ons swak is, Here. Kom ons swakheid tegemoet. Versterk ons in die gees. Help ons, Here, dat ons vir mekaar sal bid, vir mekaar sal intree.